Kyk, ek dink die Bokke staan 'n goeie kans Sondag, omdat hulle nou nog onoorwonne is, doen dit natuurlik hulle selfvertroue baie goed. Die Wallabies was maar nog altyd een van die drie sterk spanne saam met Nieu-Seeland en Suid-Afrika. En natuurlik Bakkies Botha wat nou nie meer gaan speel nie, gaan ook vir hulle 'n knou gee, maar ek dink tog hulle kan met 'n bonuspunt wen. So. Die Bokke gaan wen. Ons is groter, sterker en vinniger. En jy het 'n nuwe iPhone gekry, né? Who's going to win the rugby on Sunday? South Africa. Are they going to win far? Who's going to win? Proudly South African, the Springboks will win. It will be a tight contest, but they'll win. Nie dubbel K nie, né? Wat gaan Sondag gebeur? Hæ? Wat gaan Sondag gebeur? Net Nee, lekker dinge. Meneer rugby? Hæ? Rugby. Ons gaan wen. Ons gaan wen. Moet ek my trui uittrek? Ver of gaan dit 'n moeilike stryd wees? Die eerste helfte gaan baie, baie, baie moeilik wees. Die tweede helfte gaan die Bokkies deur. Vra vir hom. Nee, begin maar. Nee, vra vir hom. Okay, wat is jou opinie of wat dink jy? Ons Saterdag Ja. het ons hom gaan wen 27-16. Ja. Ek dink die enigste fout wat Snorri gemaak het, was om vir John de Villiers op binne sit. Okay. Kom ons het vir John de opgegaan het. Ja. Dink jy dit gaan 'n tawwe ene wees? Ja, het gaan taai wees. Ja. Maar ja, ons sal fyn. Goed so. Thanks, man.